Goed, ons begin vanmôre met Pinksterweek. Ons het vanoggend gaan ons begin met die beskrywing van die Heilige Gees, die beskrywing van die Ruach HaKodesh. En dan gaan ons maandag, dinsdag, woensdag, donderdag, vrydag aand 18:30 gaan daar dienste wees. Julle is almal baie welkom. Dit gaan lekker wees. Ons bid vir die uitstorting van die Heilige Gees en ons bid dat die Here ons kom vernuwe in hierdie tydperk. Ons kort dit. Amen. Ons sê dit nodig. Ons kan nie so aanhou soos ons aanhou. Daar moet 'n verandering binne in ons kom plaasvind. 'n Lewensverandering. Dit is wat moet gebeur. En ek bid vir die Here dat hy met hierdie week dit kom doen. En elkeen wat hier na toe kom, laat daai ene oop sal wees vir die vervulling van die Heilige Gees, vir die doping met die Heilige Gees, en om absoluut met 'n oop gees en 'n ontvanklike gees hiernatoe gaan kom, om te ontvang dit wat die Here vir jou wil gee. En die Here gaan vir jou iets spesiaals gee. Dis nie te sê die Here gaan vir my dieselfde gee as vir jou, of vir jou dieselfde as vir Louis nie. Dit is irrelevant. Maar ons kan iets ontvang as ons hierso kom met 'n verwagting. Met 'n verwagting. Die beskrywings van die Heilige Gees, mense, ons het al gepraat daaroor, ons gaan weer praat daaroor, en ons gaan omtrent elke jaar ook weer daaroor praat. Want dit is uiters belangrik om te verstaan, wat is dit wat die Heilige Gees vir ons kom doen? God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees. Ek het verlede week, toe sê ek vir u, ons moet verstaan, dat Jesus Christus moes opgevaar het na die hemel. Want hy het vir sy disippels gesê, dit is voordelig vir julle dat ek weggaan. Ons het donderdag aand spesifiek daarvan gepraat. Dit is voordelig vir julle dat ek weggaan. Want ek gaan vir julle 'n ander trooster stuur. Ek is nie meer die trooster, Jesus, dit is hy was die trooster gewees vir sy disippels en 'n mentor en 'n geneesheer, en hy was alles vir hulle gewees. En hy sê vir hulle, maar ek gaan vir julle 'n ander trooster stuur. En die rede hoekom hy so gesê het, is hy het geweet, hy is een mens, want Jesus was mens op aarde. Hy was een mens, en hy kan nie die hele wêreld bedien op een slag. Maar, as hy die Heilige Gees, as hy opvaart na die hemel en sit aan die regterhand van God, dan stuur hy die Heilige Gees, en die Heilige Gees kan oor elke lewende, geskape mens gestort word, vir die wat ontvanklik is daarvoor. Amen. Amen. Is julle ook opgewonde soos ek, oor hierdie week weer? Amen. Alhoewel die Heilige Gees onsigbaar is, kan die Heilige Gees in simboliese vorms verskyn en sy aktiwiteite word ook metafories beskryf. Kom ons kyk wat dit beteken. Heel eers in Matteus 3 vers 16. Hy sê, dit word beskryf as 'n duif. Hy sê, nadat Jesus gedoop was, het hy dadelik in die water opgeklim. En met eens gaan die hemele vir hom, Jesus oop, en Jesus sien die Gees van God soos 'n duif neerdal en op hom kom. En wat het net daarna gebeur? Net nadat die duif op Jesus gekom het, wat het gebeur? Daar was 'n stem met die mic. Maar ek is, jy is siek hierso, wie is nog siek hierso, wie het vir my gesê, is nie, jy ook siek. Ok, nou voor ek verder gaan, kan ek gou vir julle twee bid. Alright, Vader Here,
Kom ons steek ons hande na hierdie mense. Vader, Here, ons loof ons prys die wonderlike naam. Ek vra Vader in die naam van Jesus dat hierdie twee mense en elkeen wat hier so sit, Here, wat op ongesteld is, Here, en met grace ook, Here, laat U by hulle sal stil staan. Nou is my gebed in Jesus naam. Here, U is nie net ons genees, Here, nie, U is werklik waar ons genesing. En dit is waarom ons staan vanmôre, Here, vir volmaakte en absolute genesing uit die hand van die Here. En die volk sê, Amen en Amen. Halleluja, halleluja. Die stem van die Here, die stem van God het in die hemel gespreek en gesê, dit is my seun, en dit is my geliefde seun, in wie ek 'n welbehae het. Ek is tevrede met hom, met dit wat hy besig is om te doen. Dit is wat dit beteken. It's amazing. Die wind of asem, hierdie verskynsel en die vervulling van die Heilige Gees, excuse 1 Johannes 2:30, kom ons gaan hier so toe, hy sê, Johannes het getuig gesê, ek het die Gees soos 'n duif in die hemel sien neerdal, en hy het op hom gebly. Hy is die duif, dit is wat hy gesien het, en hy beskryf dit die soek as 'n hoofletter, met ander woorde, die Gees van God was op Jesus gewees. En Johannes die Doper het dit ook met sy eie oë gesien. Daar was mense wat dit nie gesien het nie, maar hy het dit gesien. Die wind of asem is Handelinge 2 vers 2. Hy sê, daar kom skielik uit die hemele 'n geluid soos van 'n geweldige rukwind. En dit het die hele huis gevul waar hulle gesit het. En daai dieselfde woord hierso beteken asem, wind en gees, dit is hy dieselfde woord, hy wag. Dit is daai woord. Johannes 3 vers 8. Hy sê die wind waai waar hy wil en jy hoor sy geluid, maar jy weet nie van waar hy kom of waarheen hy gaan nie. So is elkeen wat uit die Gees gebore is. En dan Johannes 20 vers 22. Hy sê, en nadat hy dit gesê het, blaas hy op hulle en sê vir hulle, ontvang die Heilige Gees. Dis 'n metaforiese ding wat gebeur. Dis 'n aksie wat gebeur het. Hy het geblaas en gesê, hierso, ontvang die Heilige Gees. En die mense luister, en die mense wat ontvanklik was vir dit, het die Heilige Gees ontvang. Amen. Sê die krag van God, kom ons kyk, Heilige Gees word ook beskryf as die krag van God, dit is Lukas 1 vers 35, hy sê, en die engel antwoord en sê vir haar, die Heilige Gees sal oor jou kom, en die krag van die Allerhoogste sal jou oorskadu. Daarom ook sal die Heilige wat gebore word, seun van God genoem word. Dit is die krag van God. Lukas 5 vers 17. Hy sê, op een van die dae was hy besig om te leer, Jesus was besig om te leer, en Fariseërs en wetsgeleerders het gekom uit elke dorp van Galilea en Judea en uit Jerusalem en het daar gesit. En daar was krag van die Here om hulle te genees. Jesus het op daai oomblik het hy nie gegaan en het gesê, ja, jy is gesond en jy is genees nie, maar die krag van wat het hom uitgestraal het die mense wat daar was genees. Is dit nie wonderlik? Dit is wonderlik. Lukas 6 vers 19. Hy sê die hele skare het probeer om hom aan te raak. Hoekom sal dit so wees? Hoekom sal jy uit jou menswees uit voel jy wil iemand aanraak? Dis die Heilige Gees wat met jou werk. En op baie oomblik daarso is daar iets gewees in die persoon Jesus
wat gevul was en vervul was met die Heilige Gees, wat die mense na hom toe getrek het, en hulle het hom probeer aanraak, want hulle het geweet, ek wil, onthou julle die vrou wat aan bloedvloei het gelei het, al wat gebeur het daar so, sy het net gegaan, sy het daar gelê, al wat sy gedoen het, is sy het net aan die soop van sy kleed aangeraak, en almal het was dat, dit was rek en roer, mense het gestamp en gestoot, en dit en Jesus het gestop, en hy sê, wie het my aangeraak? Wie het my aangeraak? Ja, maar hier was so baie mense gewees wat gestamp en gestoot het. Hy sê, maar wie het my aangeraak? Want ek het gevoel, daar vloei krag uit my uit. En die vrou staan op en sy sê, dis ek. Dis ek. Hy sê, omdat krag van hom Jesus uitgegaan het, en hy hulle almal gesond gemaak het. En Lukas 24 vers 49, hy sê, en kyk, ek stuur die belofte van my Vader op julle, maar julle moet in die stad Jerusalem bly, totdat julle toegerus is met krag uit die hoogte. Hoor daarso wat sê Jesus vir hulle, hy sê, ek stuur die belofte van my Vader op julle. Wat is die belofte? Die Heilige Gees sal my volg. Die Heilige Gees sal my volg. Hy sê, maar julle moet daar bly. Julle moet daar bly. Daar baie plek moet julle bly. Hoekom moet julle daar bly? Sê, julle moet sit in afwagting. En hierdie week sit ek en jy ook in afwagting, om te sien en te kyk met wat se krag die Here vir my en vir jou mee sal vervul. Laat ons 'n lewensveranderde ding in ons lewe kan, daar iets kan gebeur, wat daai ons normale praat, ons normale reaksie, ons menswees en ons vlees reaksies in daai goed, laat dit uit ons iets sal weggevat word, en laat ons gevul sal word met die krag en die vuur en die almag van die Heilige Gees. Hy word ook beskryf as vuur. Handelinge 2 vers 3 tot 4. Hy sê, en toe is deur hulle tonge gesien soos van vuur, wat hulle self verdeel en op elkeen van hulle gaan sit. En hier kom die ding. En hulle is almal vervul met die Heilige Gees en het begin spreek in ander tale soos die Gees aan hulle gegee het om uit te spreek. Jesaja 4 vers 4. Hy sê, as die Here die onreinheid van die dogters van Sion afgewas en die bloedskulde van Jerusalem daaruit weggespoel het, deur die Gees, praat van Jesaja, deur die Gees van strafgerig en die Gees van uitdelging. Die Heilige Gees van God het vaardig geword op daai stadium. Matteus 3 vers 11 tot 12. Hy sê, doop julle wel met water tot bekering. Paulus. Hy sê, maar hy wat na my kom, dit is Johannes die Doper. Hy wat na my kom is sterker as ek, die so skoene ek nie waardig is om aan te dra nie. Hy sal julle doop met die Heilige Gees en met vuur. Sy skop is in sy hand en hy sal sy dorsvloer deur en deur skoonmaak en sy koring en die skuur saambring, maar die kaf sal hy met die onuitblusbare vuur verbrand. Met ander woorde, die goed wat binne in my en jou is, wat nie van die Here af is, sal die Heilige Gees uit jou uit verwyder. En die metafoor daarso is, hy sê, maar die kaf sal hy met die onuitblusbare vuur verbrand. 1 Tessalonisense 5 vers 19, baie kort stukkie wat hy daar so sit, hy sê, en blus die Gees nie uit nie. Moenie teen die Heilige Gees in opstand doen nie. As die Heilige Gees vir jou iets sê om te doen, gaan doen dit. En moenie die Heilige Gees bedroef nie. Moenie as jy in 'n plek kom en jy sien die Heilige Gees werk en hardnekkig raak en dan sê, maar dit is nie die Heilige Gees.
wees baie versigtig. Ons bid dat die Here vir ons elkeen die gees van onderskeiding sal gee. Sodat ons kan weet presies wanneer is dit die Heilige Gees of wanneer is dit 'n bose gees. Want dis net een van daai twee. Of die Heilige Gees praat met jou of 'n bose gees praat met jou. Kom, olie en salwing. Handelinge 10:38. Hy sê met betrekking tot Jesus van Nasaret, hoe God hom gesalf het met die Heilige Gees en met krag. Hy het die land deurgegaan, goed gedoen en almal genees, hoor hierso, wat onder die mag van die duiwel was. Hoekom? Hy sê, omdat God met hom was. Omdat God met hom was. Die metafoor van water, kom ons kyk, Johannes 7:37 tot 39. Hy sê op die laaste dag, die groot dag van die fees, Jesus gestaan en uitgeroep gesê, as iemand dors het, laat hom na my toe kom en drink. Nou dit klink nou verskriklik, as iemand nou hier gaan opstaan en sê, as jy dors het, kom drink hierso van my. Ek weet, hoe gebeur dit? Maar dit is 'n metafoor wat Jesus gebruik. Hy sê, hy wat in my glo, soos die skrif sê, nou daar is 'n dubbelpunt, hier kom die verduideliking, strome van lewende water sal uit sy binneste vloei. Met ander woorde, uit wie se binneste sal dit vloei? Nee, hoe was? Hy sê, die ene wat in my glo, die ene wat in my glo, wat gaan met hom gebeur? Strome van lewende water sal uit sy binneste ook uitvloei. Met ander woorde, dit is ek en jy. Dit is ek en jy. Dit is waar die strome van lewende water sal uitkom. Nou wil ek jou net so op rondheid vra. Hoeveel strome van lewende water vloei dagelijks uit jou uit? Oké, ek wil nie, moenie vir my antwoord net jouself. Antwoord jouself. Dis moeilik, nee. Ook, dis moeilik. En vooral as jy met hom kontrakteers werk. Geloof, dit is so mense wat jy precies weet, dit pas denk jy baie moeilik. Maar, maak nie saak waar jy is, jou lig moet skyn, en dan moet strome van lewende water uit jou uitvloei. Ooral waar jy heen gaan. Dis moontlik, maar dis nie altyd so maklik. Mense, dit is maklik om die Here te dien, maar dit is ook absoluut baie moeilik om die Here te dien. Dit is baie maklik om in die kerk te sit en die Here te dien, maar dit is nie so maklik om buite in die wêreld die Here so te dien, soos wat jy vandag die Here sit te dien en sê, amen, ja, dit is waar. Dit is nie altyd so maklik. Ons moet absoluut in lyn wees met God se woord en met God se gees. Jy moet jou naaste lief hê soos jouself, maar voorheen moet jy eers die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel, al jou mag, al jou krag, met elke grinkie wese wat binne in jou is. Dit is wat dit is. Ek dink dis daai ene wat 'n probleem is. Dis daai ene wat 'n probleem is. Hy sê, dit het hy gesê, dis die volgende, dit het hy gesê van die Gees, wat die mense sou ontvang, wat in hom glo, nie in iets anders te glo nie, maar wat in Jesus glo. Dit is wat daar staan. Hy sê, want
Die Heilige Gees was daar nog nie, omdat Jesus nog nie verheerlik was nie. Ek lees op heel eindigste stukkie. En dit het hy gesê van die Gees wat die sou ontvang, wat in Jesus glo. My uitroep is, glo, dat die Here vir jou in hierdie week iets sal doen, bonatuurlik, bo-menslik. Dat jy absoluut 'n lewensveranderde ding daar binne in jou gaan gebeur. Dat jy kan voel, maar wow, ek is nie meer soos wat ek net nou was nie. Ek is nie meer soos wat ek gister was nie. Ek is nou 'n nuwe mens, 'n nuwe skepsel in Jesus naam. Onthou, daar's net een wat ons hart kan verander. En dit is Jesus Christus, met die vuur en die krag van die Heilige Gees. Mense, dis eintlik amazing. Ons het dit. Ons het dit. Ons het die vermoë daartoe, maar ons maak 'n keuse om dit nie te gebruik nie, om dit nie te aanvaar nie, om dit nie te ontvang nie. Verseëling. Ek skiet nou so 'n paar verse asseblief saam in Efesiërs 1 vers 13. Hy sê, in wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, hoor wat hy sê. Hy sê, in wie julle ook nadat julle die woord van die waarheid, die woord van die waarheid, wie sê, en dan verduidelik ek ook nog, hy sê die evangelie van julle redding. Hoe is ek en jy gered? Heer Jesus, maar hoe is ons gered? Ons moes eers die woord hoor. En ons moes luister daarna. Die wat onderwysers is sal het verstaan, maar as 'n verskil tussen hoor en luister. Nee maar nee. Want hoor jy hier in en daar uit. Dit is dit. Maar daar moet iets, 'n sif hier tussenin wees by die een, want dit moet nie by een oor ingaan by die ander een uit nie, want hy sif moet daar so wees wat die gemors wegkeer. En dan moet ons kom, en hy moet sê, hy sê, nadat julle die woord van die waarheid gehoor het, dan moet julle luister. Met ander woorde, daar moet 'n reaksie plaasvind. Met ander woorde, jy moet dan besluit tot hier toe en nie verder nie. Die Here help my, ek is nie meer lus vir hierdie gemors wat hierso my volg elke dag hierso op hierdie pad wat ek stap nie. Ek moet stop en ek moet omdraai. Ek moet teruggaan op my pad en ek moet die Here Jesus Christus se hand weer neem. Laat hy my kan lei deur die Gees waar hy wil hê ek moet wees. Nie waar ek wil hê hy moet wees. Want dit is nie hoe dit werk. Dit is nie hoe dit werk. Hy sê die evangelie van julle redding gehoor het. In wie julle? Hoor mooi wat hy sê. Nadat julle wat het? Nadat julle geglo het. Ek glo in die woord van God met alles wat binne in my is. Ja, ek was ook op 'n stadium in my lewe wat ek die Bybel lees en dink jy sal met julle mekaar moet hierdie hoor. Ek wil liewer die stories lees. Want dit maak vir my beter sin. Maar dit is, dan lees ek die Bybel soos, ek het dit gedoen. Dan lees ek die Bybel soos 'n storieboek. En dan maak die storie nog steeds nie vir baie sin. Want as ek die Ou Testament lees, en ek begin hom nou lees, en ons kom by Konings en Kronieke, en daai goed, en dit is nou hierso weer, en daarso weer terug, dan weet ek, ek hierso diep, dit is verskriklik baie deur mekaar. Maar met die krag en die vuur van die Heilige Gees, en die openbaringskennis en die woord van God het, kom hy en hy gee vir jou dit, wat jy kan ontvang. Hoor wat ek vir jou sê. Hy gee vir jou dit, wat jy kan ontvang. Jy moet net die wil hê, om te wil ontvang.
dit wat God vir my en vir jou wil gee. Dit is waar die snack kom, dit is waar die probleem kom. Hy sê, nadat julle dit geglo het, verseël is met die Heilige Gees van wat? Van die belofte. Van die belofte. En onthou, God is nie 'n leenaar nie. As hy vir jou sê, ek sal vir jou sorg, ek sal jou behoed, ek sal jou bewaar, glo dit met 'n passie, want dit is die waarheid. Anders was ek en jy lankal al weg gewees. Efesiërs 4 vers 30. Hy sê, en bedroef nie die Heilige Gees van God, deur wie julle verseël is tot die dag van verlossing. Nou hier is nou 'n woord wat ek eintlik baie van hou, 'n deposito. Wanneer maak jy 'n deposito? Hier is nou die mense wat baie met finances gewerk het al nie. Wanneer maak jy 'n deposito al nie? Sê jy? Dan kan jy op skuld koop. Is dit wat jy Of so nie, en jy post toe by 'n bank. Daar sê, jy gaan deposit 'n ding daar so. Dit is daar so. Die Bybel noem dit nou nie net 'n deposito nie. Hy sê, dit is 'n onderpand. Met ander woorde, Efesiërs 1 vers 14 sê, hy sê, waar is dit? Sakie? Hy sê, wat die onderpand is van ons erfdeel, om sy eiendom te verlos, ontlof van sy heerlikheid. Wat is die onderpand wat ons gekry het? Die Heilige Gees, dat die waarheid baie dankie. Die Heilige Gees, dit is wat ons gekry het. 2 Korintiërs 1 vers 21 tot 22. Hy sê, maar hy wat saam met julle bevestig in Jesus Christus, begin weer, maar hy wat ons saam met julle bevestig in Christus en ons gesalf het, is wie? Is God. Hy sê, wat ons ook verseël het en die Gees as 'n wat gegee het, as 'n onderpand vir ons gegee het in ons harte. Nou die hart wat hy van praat, is nie hierdie hartjie, hierdie pompie wat jy so die bloed pomp nie. Dis ons hart van verstand. Dit is wat dit is. Ons het die vermoë om dit te kan verstaan. Nou gaan ek verder en ek sê, dit is 'n gids of dit is 'n herder. Nou ons praat van metafore wat die Heilige Gees vir jouself. Jesaja, is hy daar? Dankie. Hy sê, soos vee wat aftrek in die laagte, en die Gees van die Here hulle na die rus gelei. Het julle 'n idee hoe naby hierdie stukkie wat die Jesaja is in die Psalm 23 is? Hoor nou wat hy sê. Hy sê, soos vee wat aftrek in die laagte, en die Gees van die Here hulle na die rus gelei. Na waters waar rus is, lei hy my heen. Dit is 'n amazing woord. Hy sê, so het u volk gelei om vir u 'n heerlike naam te maak. Die Heilige Gees is ons gids en die Heilige Gees is ons herder. Jesaja 34 vers 16. Hy sê, soek in die boek van die Here en lees. Nie een van hierdie wesens ontbreek nie. Die een mis die ander nie. Want my mond, die het dit beveel, en sy Gees, die het julle by mekaar gebring. Ek praat van as 'n gids en as 'n herder. Ons luister na die Here, want Jesus Christus en die Heilige Gees is ons wat? Ons raadsman en ons leidsman. Met ander woorde, hy leer ons, hy gee vir ons raad, hy dwing nie iets op ons af nie.
Hy dwing niks op ons af nie, ek en jy moet dit kan ontvang. Ons het die wil, God is nie maar 'n puppet master, ons is nie marionette nie. Dit is wat dit is. En dan kom ons by 'n stem, Hebreërs 3 vers 7. Hy sê, daarom soos die Heilige Gees spreek, vandag as julle sy stem hoor, verhard julle harte nie soos in die verbittering in die dag van die versoeking in die woestyn nie. Hoor mooi wat ek sê, vandag, luister na die Heilige Gees. Moenie jou hart verhard, wat die Here besig is om jou te vertel nie. Moenie hardnekkig word en sê, ja, maar. Want in Jesus se boek, en in die Heilige Gees se boek, en in die Vader se boek, is daar nie 'n ding van, ja, maar Here, dit is so en so en so en so en so en so. Hy sê, daarom, waar julle vaders my versoek het, my beproef het en my werke 40 jaar lang gesien het. Hulle het nie geluister nie, hulle kon in 11 dae daar in die nuwe land gewees het, Kanaan, toe word hulle nie luister nie, toe veroorsaak dit, hulle self laat hulle vir 40 jaar om en om die berg trek. Hy sê, daarom het in vers 10, daarom het ek vertorend geword op daardie geslag en gesê, altyd dwaal hulle met die hart, maar hulle het my weer nie leer ken nie. Wat sê hy vir my en jou daar? Deur ken God se weg. Deur ken die weg van Jesus Christus, begin sommer daar. Dan sal ek en jy begin verstaan wat dit is, wie Jesus is, wie God die Vader is, en absoluut wie die Heilige Gees is. Jesegiel 2:5, die laaste ene sê, sodat ek in my toorn gesweer het, hulle sal in my rus nie ingaan nie. Dan kom ons by Jesegiel 2 vers 2. Hy sê, en die Gees het in my gekom, sodra hy met my gespreek het, en my op my voete laat staan, en ek het hom gehoor wat met my gespreek het. Dit is Jesegiel wat hier geskryf is, né? Dis Jesegiel wat hier so praat. Hy sê daarso vir ons direk. Hy sê die Gees het in my gekom, sodra hy met my gespreek het en my op my voete laat staan. Hy sê ek het hom gehoor wat my met krag gespreek het. Hoekom het Jesegiel dit gedoen? Wat het gebeur daar? Wat het gebeur? Sê jy? Ja, mense, hy was moedeloos, hy was mat gewees, daar in sy menswees raak het soos wat ek en jy ook maar raak, ons raak nie meer lus. Ons raak moeg en ons raak mat. En die Heilige Gees kom in ons, as ons na hom luister, en hom wil ontvang, en hy tel ons op, en hy maak ons sterk. Hy dra ons. Matteus 10 vers 19 tot 20. Hy sê, maar wanneer hulle julle oorlewer, moenie julle kwel oor hoe of wat julle sal spreek nie. Want dit sal julle in daardie uur of op daardie tydstip gegee word, wat julle moet spreek. Hier kom die smerk. Ons wil altyd uit onsself praat. Ons dink ons altyd lang voor die tyd. Ja, maar as die my dit gevra het om dit sê, as hy dit gaan doen, dan gaan so. Hy sê, want dit is nie julle wat spreek nie, maar die Gees van julle Vader wat in julle spreek. Maar wanneer hulle julle oorlewer, moet julle nie wel hoe julle sal spreek. Want dit sal julle in daardie uur gegee word. Hoeveel keer sit ons nie net en dan dink ons, wat moet ek sê, hoe moet ek die ding hanteer? Plaas gaan ek en jy net terug, en ons sê, Here, U is in beheer van my lewe,
help my, deur die vuur en die krag van die Heilige Gees, om te doen en te sê, wat U wil hê, ek moet doen, en ek moet sê, en ek moet spreek. Johannes 16, vers 13, hy sê, maar wanneer hy gekom het, dis dit wat hy wil praat, die Gees van die waarheid, die Heilige Gees, sal hy julle in die hele wêreld, in die hele waarheid lei, want hy sal nie uit homself spreek nie, maar alles wat hy hoor, sal hy spreek en die toekomstige dinge aan julle verkondig. Ek het nou so, en ek het terug, wil ek vir my baie mooi bakkie koop, baie goedkoop, en die plek is in Klerksdorp, en ek het vriende daar so gelukkig, en vriende daar, wat ek vraag, gaan net vir my, dit klink te goed om waar te wees hierdie storie, gaan net vir my gaan kyk na die plek, om vir my te sê, is dit legit. Maar intussen tyd bid ek ook, en ek vraag die Here, om my te help, dat ek nou nie 'n fout maak. Want die mense soek 'n 50% deposit toe, op die voertuig. Sien nou, right? So ons kan dit uitsorteer. Nou bel ek die ou en ek sê vir hom, luister, ek wil Klerksdorp toe gaan, ek soek jou location van. Hy sê vir my, nee. Dit werk nie so nie, ons werk nie so nie. Hy sê, jy betaal jou 50%, dan kry jy kode, en dan stuur ek vir jou my location van. Sy sê, nee, maar hier so begin jy gees moet praat, hy sê, jy weet, hierdie ou is besig om, hierdie ou is nou besig om hy nou heeltemal net te wil kom beroof. Maar om seker te maak, bel ek vir Victor en ek vra vir hom, wil jy nie net so my gaan kyk? Ja, hy sê, ek is besig hoor, maar ek sal donderdag. Ok, 100%. Die aand bel hy my. Hy sê vir my, David, ek het baie slegte nuus vir jou. Ek sê, nee, ek het so gedink, ja. Hy sê, wat is dit? Hy sê, het jy 50% betaal? Ek sê, nee, jy het my gekeer dat ek dit nie doen. Die Here het my gewaarsku, ek moet dit nie doen nie. Want ek het 'n snif in die neus gekry. Nou ek sê, ek snif in die neus kry, beteken vir my, die Heilige Gees waarsku my en sê, hierso is iets nou nie baie wel. Toe gebruik die mense 'n ander maatskappy, wat ook voertuie verkoop, sy adres. En die mense, dis by Berea Motors, is die plek se naam al so in Klerksdorp, want toe net sal weet van wie ek praat. So, en hulle kom, toe Victor daar by hulle aankom, toe sê hulle, maar hoorie, so ons sukkel, ons moet die adres van daai mense, kry ons nie van Google Maps af nie, maar dit is my adres, waar my maatskappy is, en ek kry skade met dit wat gebeur. En toe weet ek, kry ek die vrede in my hart, weet ek, Here, U is nog steeds aan my kant. Lang terug, en ruk terug, julle ruk terug, so ek met 'n smaak, hy 50% betaal het, en dan so het ek die geld verloor het. En hulle is nog steeds besig met daai selfde ding. Hulle sê daar is duisende mense, maar hy 50% betaal, en daai ons is net ergens op die merk. Wat sê ek met hierdie storie? Luister na die stem van die Heilige Gees. Vra vir God om jou te help, want hoor wat ek vir jou sê, jy kan jouself nie help. Want ek en jy gaan 'n vleeslike keuse maak, en nie 'n geestelike keuse. Aan God se geskenk, Handelinge 2 vers 38. Kom ons kyk. En Petrus sê vir hulle, bekeer julle, en laat elkeen van julle gedoop word in die naam van Jesus Christus, tot vergifnis van sondes, en julle sal die Heilige Gees ontvang. Hy sê nie, julle gaan miskien die Heilige Gees ontvang. Hy sê, en julle sal die Heilige Gees ontvang. Maar as 'n voorwaarde, eerste plek, hy sê, bekeer jou. En dan laat jy jou doop. En dan sal jy die gawe van die Heilige Gees ontvang. En ek sluit af met die vers, Handelinge 1 vers 4. Hy sê, en toe hy nog saam met hulle was, dis nou Jesus,
het hy hulle bevel gegee om nie van Jerusalem weg te gaan nie, maar om te wag op die belofte van die Vader, wat julle, het hy gesê, om my gehoor. En wat is daai belofte? Die uitstorting van die Heilige Gees. En daarmee sluit ek vanmôre af. Ek bid vir elkeen van ons wat hier sit en wat nie hier is, om die belofte van die Heilige Gees te kan ontvang en die keuse te maak, want ek en jy die Here dien in gees en in waarheid, met alles wat binne in my is en alles wat binne in jou is. Want dit is wat God wil hê ons moet doen. Ons moet ons lewe aflê vir hom. Ek sê weer, dit is altyd moontlik om jou lig te laat skyn. Maar partykeer kom jy op so 'n plek waar die lig sommer onder 'n emmer gesit word. Dan kan die lig nie skyn nie. En dit is wat ons moet pas op voor. Maar jy is ons 'n wedergebore kind van die Here. Kyk hoe maak jy so. Jy is ons nou 'n pastoor. Hoor nou so. Jy is nou 'n diaken. Jy is nou ouder of wat ook al. En jy maak so. Ons kan nie toelaat dat ek en jy oopgemaak word vir die werke van die duiwel en laat mense my en jou kom beroof en laat ons sleg gemaak word daardeur. Hoor wat ek sê. Luister aan die stem van die Here. Want toe net ek gaan jou vra met toe kom jy toe hierso, sal jy kan vir iets op so daarso. Ek nou van toe net vra om my te help, is sy weet presies wat ek wil doen. En dan as ons nou volgende Sondag met die nagmaal, ons gaan weer nagmaal volgende Sondag om die Pinkster weer af te sluit, dan gaan ek iemand anders te vra om te kom help. Maar wat ek wil hê vandag moet gebeur is, ons het 'n brood. As ons gaan luister en mooi gaan kyk na die woord van die Here, dan sê hy vir ons, hy het die brood gevat en hy het die brood gebreek. En hy het gesê, hierdie brood is my liggaam wat gebreek is vir julle. Dit is wat dit beteken. En hy het ook gegaan, hy het vir hulle dit uitgedeel, hy het ook gegaan en die kelkie gevat. Hy het gesê, dit is my bloed, wat gestort is vir julle. Nie gaan word nie, wat gestort is vir julle. Die brood is gebreek, is sy liggaam wat hy breek vir my en vir jou. Ons vat dit as genesing. Die kelkie vat ons, nie drywerstaan, vat ons vir die bloed van Jesus Christus. Want deur sy bloed is daar vir my en vir jou vergifnis van sondes en verlossing. Amen.